Party mense geloof is net ongelooflik lekker om te aanskou. Maar geloof kom uit wanneer mense in jou donkerste donker is. Twee sulke voorbeelde was ek pa wie se dogter siek was, ja Iris. Sy dogtertjie is 12, sy is siek. Hy gaan ons Here Jesus Christus toe vra om te kom genees. Hulle is op pad. Die skare verdring hulle so dat ons Here Jesus nie meer verder kan loop nie. En dit is waar die tweede figuur inkom. Die tweede ene wat in geloof nader kom, is die vrou wat aan bloedvloeiing gely het. Desperaat vat sy ons Here Jesus Christus. Ons Here Jesus voel krag gaan uit hom uit en sê vir die vrou: "Jou geloof het jou gered." Die vrou is genees. Jairus se dogter is nog steeds nie genees nie. Daar kom mense by Jairus aan en sê: "Jou dogter is dood." En ons Here Jesus Christus sê: "Hou moed. Jou dogter gaan gesond word," en hy gaan en hy red haar. Hy wek haar op. En dis ons Here Jesus se krag hier. Hy het krag oor die dood, hy het krag oor siekte en hy het krag oor die demone wat ons laas keer gesien het. Dis wat ons het nie daai krag nie, maar God het. En daarom kan ons weet, eendag as ons sterf, as ons in hom sterf, gaan ons hemel toe. Maar tot dan kan ons weet, soos hierdie twee mense in geloof vasgehou het aan God, kan ons vashou aan God. Hy kan alle dinge in sy diens stel en iets beters maak daarvan. So ons swaar, ons seer is nooit gemors nie. En kom ons kom in geloof na God toe en kom ons hou vas aan hom. Hy is ons trooster, hy is ons hoop, hy is ons krag. Daar is 'n ewigheid wat wag op ons.